Dag het ons nie beleef nie. Yeah, it's been an exceptional day of rugby thus far. We've got Atmosfeer wat heers hier op die Danie Craven. Yeah, the officiating has been terrific all afternoon, and I've got no doubt that form will be continued as we hear the first whistle of this final. En hier gaan ons met Jordan Steenkamp wat spel begin. Stellenberg. Sit. Ja, jy sien daar die fanatiese ondersteuners. Stefan Paul Roos se agste man wat hom opgetel het, Liam de Silva. Tackle. Travis Pfeiffer. Kookwater skrimskakel van Paul Roos. Soek hy sy losskakel op. Dat Stellenberg, hulle is baie geduldig op die aanval. En die groot vraag is voor, middel of agter. So voorgevoel is voor One en player going down. Stellenberg hierdie dryfmaalbeweging aan die gang wil sit. Goeie verdediging deur Paul Roos. En nou gaan Stellenberg vorentoe, word hard gewerk en weggepars deur Aaron Smit. Hy is oor die doellyn, nou moet hy hom net plaas. Die skeidsregter is daar. Held up. Hy's opgehou. Aaron Smit Passon is 'n groot vleuel binne buite die swenk. Uitstekend gedoen. Baie beïndruk met die man se hardloopvaardighede. Goeie aangee na die sewe flank Gert Kemp. Maar half deur 'n gaping gekom het. Nou is dit die balretensie en hier is kom Paul Roos. En 'n gulde geleentheid 5 meter van die doellyn af. Het lyk belovend. No hands. Leave it. Driven back on that occasion, but Paul Roos very much still on the front foot. Pfeiffer. Weer eens is dit 'n Gert Kemp wat bal dra, een van die uitstaande spelers vir Paul Roos. En nou sit Liam de Silva. Leave it. Al loop so 'n bietjie lateraal oor die veld. Maar die balretensie is daar. Basson. Tian Basson, die groot buitesenter. Hy wen 'n paar meters. Ruben Winter. Probeer dinge moeilik maak en dan kom die agterlyn Jordaan. Die oorslaan aangee. En niemand, maar niemand gaan vir Jan Smit keer nie. This up front, this opens up like the Red Sea out wide. And Jordan Steenkamp, the pace man, does the rest in the corner. Beskag nie. As die groot voorhy van Paul Roos. Yeah, I would like to see some identification numbers for those kids, because for matric they are looking rather large and in charge version. Hate to be down there in the rugby Go, field. get out. Leave Ja, him. dis die moderne rugby speler. Hulle kom in groot pakkette. No, Goeie don't press his neck. rolmaal beweging van stapel gestuur. Kop ingesteek daar deur die agste man Gert Kemp. Four out. Nou Four sit out. Jan van Zyl, die plaasvervanger skrimskakel wat sy manne aanspoor. Reguit gemaak deur die binnesenter. Dis die tipe lyne wat jy soek, Matthew Klein. En nou is die bal beskikbaar vir Leave Paul it. Roos, die maroon masjien. Luke Kent. Sy beste probeer dan die oorslaan aangee. Het werk goud af vir die tweede keer. Vir die tweede Two, initially opening it up, and then it was the 10, Travis Pfeiffer. What a general he is, what a play. And now Leon Barnard, the big hooker, finds his marker early, and Paul Roos set for the maul. The rolling maul has been so effective today. There's the ball. And there it is. There's the try. Paul Roos having a field day. Martinus in die middel gaan hulle en weer voor vir daardie dryfmaal beweging. Stellenberg definitief nie verwag dat dit gaan gebeur nie. Einstaan ingooi behartig. Ja. Ongelukkig gaan hy verlore De Silva. Het lyk belovend. Paul Roos aan die hardloop. Paul Roos is gevaarlik. Paul Roos kry die aangewig De Silva net oor sy kop. And Kone Ace making those subs with just 4 minutes left in this half. As you see a tap and go inside the opposition 22. Ja, vandag sal 'n merker wees vir hierdie Paul Roos span. No hands. Luke Kent wen 'n paar meters vir sy span en dan die geduld Leave it, Steven. wat hierdie Paul Roos span het op die aanval, gedetermineerd, gefokus. Okay, tackle now. As die laag wat uitgevind 'n meter of wat weg van die doellyn Leave af. it. Jan Jans Neil vind hy die Backwards. vyf slot en hy bal verloor agtertoe en oorgekyk en niemand anders as It Luke was Kent backwards. wat beloon word nie. En Stellenberg wat net so bietjie Popping out the back and into a played for him as we didn't expect it. Look at this replay. Picks it up. There's a line in front of his side down here at the Tony Craven. Ja, Stellenberg heel wedstryd nog nie gedreig nie. So een of twee oomblikke gehad, maar Backwards, play on. verloor hulle die bal op kritieke oomblik. Dis die tweede keer wat dit gebeur. Diep in die 22 van Paul Roos. Jan Jan ja, Wait, wait. Plaasvervanger op die veld en dan miskommunikasie tussen die twee spelers, maar Stellenberg met 'n snuf. So die plaasvervangers wat kyk of hulle 'n bietjie die wiel aan die rol kan sit en die pap so bietjie kan dik maak. Probeer hulle met hierdie stadige gif na vore en dan Eben Rademan met 'n goeie loopie sny die lyn en oh! Alla wêreld, Luca Tonnets wat net nie sy lyn gehandhaaf het nie. Roos in meeste van die fasette gedomeineer. Jan. Hulle gaan speel. Kyk of hulle nog 'n 5 punte kan byvoeg en daar trek ja die jong man. Heel wedstryd. Vol hardloop. Dis Jordan Steenkamp. Uiteindelik is dit Jan wat die bal op die voet sit. Die spring van die bal in die guns van Stellenberg en hier kom hulle met 'n teenaanval diep in hulle 22. Keegan Moses van Sail wat diep grawe. Vind hy vir Remy September. Number 9. Ernst Smits liewer wat nou die ingooie waarneem. Goed gerank van Sail. Remy September sit hy die versneller aan. Nou is nou liewer. En nou sit van Sail wat moet grawe vir dit, goed gekompeteer. Die kwaliteit van die balbesit by loskram so bietjie gepla. Van Sail. Rademan met die lang aangee. Kry hulle die bal by die punte vir die eerste keer. En dis goed geduld op die aanval en hierdie keer Paul Roos wat daar die strafskop wen, die ondersteuning te stadig, te lank gevat. En die skeidsregter wat sê wedstryd tyd is verstreke. Sorry. What a place to get that steal right in front of the Porus contingency. For myself.